Nou sê Psalm 46 vers 10: Wees stil en weet dat ek is God. Wag, wag, wag. Kom ons sê dit oor. Wees stil en weet dat ek is God. Nou kom iemand in jou lewe en dan gebeur daar sekere dinge en dan sê die persoon vir jou, "You're right. Hoe gaan dit?" "Ag nee, wat weet jy?" Dis nou hoe jy antwoord. "Ag nee, wat weet jy? Ek is nou in my stil area. Ja, ek is nou stil, want ek weet dat die Here is God. Nee, ek is in my so stil." Mense praat so hulle monde warm en sê alles. "Nee, ek is in hierdie seisoen waar die Here vertrou om vir my deur te kom in my besigheid. Ja, want ek verkoop ons nou dit en dit en dan so ek wat." Vir wie vertel jy? Vir wie vertel jy? Ha, meneer of mevrou stil? Wanneer jy stil is in die Here, is jy in jou eksamentyd. Jy is in 'n tyd waar jy weet, dit gaan voel asof die Here nie antwoord het. Dit gaan voel ek bid teen die ceiling vas, maar ek weet wie die Here is. Ek weet dat ek is in 'n stil area van 'n stil seisoen van my lewe waar ek nie baie vrae vra nie, omdat ek weet as die Here gaan deurkom, hoe die mense gaan sien. Dit gaan wees soos 'n droom. Dit gaan voel asof jy dit nog nooit jy gesien, gehoor of verwag het nie. Dit gaan voel soos iets buitengewoon, maar jy gaan weet dat dit is die Here. Hou jou mond. Bly stil, wees stil en weet, wanneer jy iets weet, kan jy niks doubt nie. As die Here vir jou sê, "Ek gaan vir jou deurkom," en jy hoor dit van die Here, want jy herken die stem van jou shepherd. Moenie jou eie plannetjies beraam nie. Nee, ons is stil. Maar ons beraam ons eie plannetjies in die geheim, asof Jesus ons nie kan sien nie. Ja, ons is stil. Vir die mense lyk dit ons is stil, maar dit is chaos wat in ons brein aangaan. Ons beraam planne al het die Here gesê, "Ek gaan vir jou deurkom." Beraam ons planne, want ag wat, God se tyd is mos nie ons se tyd nie, maar ek het nog al nou Vrydag hier ding nodig. Hey. As jy dit regtig nodig het, sal die Here vir jou Vrydag deurkom. Hy sal vir jou deurkom. Maar Vrydagoggend dan lyk dit vir jou dinge raak nou te laat. Die Here kom vir jou deur en dan begin val jy in dinge waar jy nie wil invat nie. Jy sit jouself binne in skuld, jy sit jouself binne in goede. Nou net wanneer jy nou vir jou klaar en hy goed gesit het, nou kom die Here deur. Wie jy in plas van wie ek is hom nou spuit, jou naam is Spuit Elisa, sproei, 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 spuit die Tisa, spuit, spuit nou op jou spuitste. En spuit is soos 'n greasebolla. As jy hom, jy kan hom maar gryp, hy sal uit jou hand uitgly. Spuit. Spuit is nie dat jy my kan aan hardloop nie. Spuit, as ek vir spuit in die hande kry, sal spuit dan, weet jy, soos stilite. Jy maak geraas. Jy moet altyd onthou, wie is God dan? Ons wil sy eie goed volg en dis hoekom ons so misvat. Die Here seën.